Oma, eh uh, goeiemôre. Vertrou dit gaan baie baie goed daar met jou en baie dankie ook vir jou boodskappe en jy's altyd geregtig om natuurlike vrae te vra. En ek wil vandag vir jou sê ons kinders dwaal omdat hulle die woord van God nie ken nie omdat hulle ook die krag van God en uh, die ken nie vertaai die woord sê voor Jesus Christus kom dat mense die uiterlike skyn van godsdienst sal hê maar die krag van god sal hulle nie ken nie 1 Korintië 4:20 sê die Here dat god se koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie maar immer van krag en dit is hoekom ons vertaai baie van ons mense se lewens lykloos wit gepleisterde grafte buite is ons wit en mooi skoon gewas maar diep binne lê die, die dodesbene rond en dit is gewoonlik daar waar Satan natuurlik manifesteer en ja ek gaan dit ek kan die hele dag vir jou met jou praat almal oor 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 hierdie onderwerp en oor hierdie vrae wat vir my gestel is, maar ek gaan met die genade van God en met die vertroue van sy wysheid wat hy my meegegee het, gaan ek jou so kort en kragtig as moontlik terugantwoord en mag die Here se perfekte wil geskied, mag hy natuurlik jou hart ontvanklik maak en mag die Here die saad wat in jou hart geplant word, bewaar en beskerm, kunstmis en water gooi natuurlik die land in oes, as die saad ryp is, baie baie belangrik. Ek wil begin Ek wil hê jy moet in jou agterkop twee dinge hou vir my baie baie belangrik dat jou liggaam en my liggaam bestaan uit 'n siel, 'n gees en 'n vleesheid. Baie baie belangrik, hou dit in jou agterkop terwyl ek vir jou antwoorde gee. Hou dit in jou Onthou jou liggaam, my liggaam, enige persoon se liggaam wat God gestapel bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Baie belangrik. Nou baie baie belangrik, jy moet ook die tweede punt Goh, as jy tot bekeer, as, as ek vandag vir jou vra maar waar wil jy heen gaan as jy eendag dood gaan as jy vir my koort ek wil asseblief hemel toe gaan die plek waarheen jy, jy wil gaan is in gees all right uh, jy glo in God die Vader wat op sy troonstoel sit in sy troonkamer daar bo sy in gees of in vlees hy is in gees all right baie baie belangrik nou as jy tot bekeerung kom maar watter gees ontvang jy ontvang die Heilige Gees is dit gees of is dit vlees dit is gees. Alrite, baie baie belangrik. Nou ons Christene Baie van ons sogenaamde Christene wil glo in God die Vader, sien Heilige Gees of wil glo in die engele, ons wil glo in die hemel. Maar die woord leer ons Efesiërs 6:12 dat ons vyand is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke bose mag in die lig. Efesiërs 6:12. So die die die, die volg die woord van God is jou vyand nie jou vlees, nie witbruin of swart nie, maar in gees. Verstaan jy die die die, die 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 jou vyand is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hom uit maar nie steer. Alright. So jou vyand, dis die Heilige Gees. As ek virsê kan jy die Heilige Gees sien, dan gaan jy vir my sê, "Koert, nee, ek kan nie die Heilige Gees sien nie." Maar jy glo in die Heilige Gees, as ek reg. Ja, virdaai net so kom Satan en sy bose magte ook na jou toe en ek wil hê jy moet 'n gees sien. Satan het in opstand en hoogmoed teenoor Vader gekom in die hemel. Vertay hy wou nie onder God se gesag knie buig nie. En Vader het vir Satan met 'n derde van die engele uit die hemel uit gewerp. En dis 'n bliksemstraal wat hulle op hierdie aarde neergeval en ja, almal is hier tussen ons. Hulle gebruik hierdie wêreld met al sy lekkernei om ons saam met hulle in die verderf in te trek. En ons moet dit natuurlik nie toelaat nie. Alrite, baie baie belangrik. Nou dit is belangrik dat jy sal besef en weet dat God het alles in omhoog skape. Baie baie belangrik. Omdat jy moet weet die God wat ons aanbid en dien die God van Abraham, Isak en Jakob. Die, die hy is ek is God van Abraham, hy is koning van volke van nasies, ons God. Die Drieenige God wat op sy troonstoel sit daarbo, het alles geskaap, elke korreltjie sand, uh elke druppel water, elke boom, elke blaar, elke vrug, die see en alles daarin, die land en alles daarbop, die hemel en alles daarboue, elke mens, elke dier, het ons God geskape al maar baie belangrik. Ons God, die God wat ons dien. Die enigste ware God, Jakobus 2:19 sê die woord vir jou, glo jy daar is net een God. Die bose magte glo dit ook, en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Nou ons God het tot versatan en al sy bose magte ook geskaap. Dit was hulle eie keuse om nie onder God se gesag kniel te by nie. Dit was hulle eie keuse om in opstand en hoogmoed teenoor Vader te te handel en Vader het hulle uit die hemel uitgewerp. Baie baie belangrik dat jy dit dat jy dit sien in gees. Alrite, jy moet dit sien in gees ook wat hier buitekant gebeur. Nou baie baie belangrik. 'n Mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees. Hy baie baie belangrik. Alrite. Nou as jy die die hele Ou Testament deurlees, gaan alles oor een woord en gehoorsaamheid. Vertel jy uit nou nog se familie is gespaar nê nee? uit noag uit is sem gam en jafet uh, uit hulle uit is die volke van die nasies uh, uh, geskape hier buite verstaan dit wat die woord ons leer dat uit sem gam en jafet is volke en nasies uh, uh, vertaan jy sotele meer geword en oor die hele aarde versprei maar uit sem uit is abraham gebore en god het 'n verbond met abraham gemaak verstaan jy dat uit hom uit sal haar medige kinders van hom gebore word soveel as wat die so stof van die aarde is, is die sterre in die hemel. Alraai baie baie belangrik. So, dit is baie belangrik dat jy sal verstaan dat uit Sem gaan Menjafat is al die volke en die nasies oor die hele wêreld uh uh geskape en uh, uh, het hulle aangeteel uh, uh, en uit oor die hele aarde versprei. Verstaai, soos byvoorbeeld uit Esau uit is die Emoe edom Edomite edom edom Verstaan jy en uit Abraham uit is die die Jode en God het 'n verbond gehard met met Abraham en ook met die Joodse volk. God was baie lief vir die Jode, maar die Jode het die hele tyd verval en en ongehoorsaamheid en in, in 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 sondes. Alraai, dis hoekom die 10 gebooie en die wette vir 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 die vir die mense geleer vir die Jode geleer. Dit is wat God van hulle verwag want hoe wat sien jy as sonde, mamma? Wat sien Koertha sonde? Wat sien God as sonde? En dis hoekom die Here vir ons die 10 gebooie en die wette gee om vir ons te leer wat is reg en wat is verkeerd in sy oë. Vertel jy en baie baie belangrik, dit is dit, dit die, die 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 volk Israel het baie kere eh uh, um, tot 'n vol gekom en dan deur sonde. So onthou onthou zwag, uh, uh, in vleeslike taal praat ons van sonde, so Sabbatdag en seks voor huwelik en homoseksualiteit en en heksery en en as jy saam met jou pa se vrou byvoorbeeld seks het en saam met diere slaap, dit is dit is die sonde. Dit is hoe ons dit ken. Vleeslike taal praat ons van sonde. 'n geeslike taal praat ons van Satan en sy bose magte. All right, baie baie belangrik. Nou <coughs> God het sy volk gehard en dis hoekom jy jy sal jy sal sien daar was sondes wat tot die dood gelei het, al maar daar omtrent 34 van hulle. As jy dit gedoen het en 2 of 3 getuies het dit gestaaf en bevestig het hulle jou doodgegooi met klippe. Dit is hoe hulle die sonde uitgesorteer het. All right, so As jy 'n Joodse volk, as jy in uh, Israeliet was en jy het homoseksualiteit gepleeg, 2 of 3 het dit gestaafe bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dit is hoe in die Ou Testament hoe hulle van die sonde ontsla geraak het. Want as jy daai sonde gedoen het, wie was binne jou? Satan of Jesus Christus? Vertel, jy, dan was Satan binne jou. So Satan het van jou beslag geneem, hy misbruik jou verfesting om sy vuil werk te doen. All right. So Baie baie Israeliete en Jode het hulle lewens verloor omdat hulle in sondes gaan inlewe het en hulle vertooi as jy so in sonde en gelewe dan jy so Sodom en Gomorra geraak. Vertooi wat jy wat jy heidense volke en nasies se optredes en gewoontes aangeleer het en God het jou vertooi hy het, hy toornig geword en het jou uitgehaal uit sy uit sy uh, verbondvolk uit. Verstaan jy dis hoe dis hoe die sonne, dis hoe Satan verwyder was in die in die Ou Testament uit die verbondvolk uit. Verstaan jy dis hoe dit uitgesorteer is daai tye. Nou baie baie belangrik Groot het sy verbondvolge gehad, dit was die Jode, die Israeliete, en daar was daar ander volke wat uh, baie kere teen Israeliete, teen, Is, teen die Jode opgetrek het, Israel en Joda opgetrek het, en dit was maar alles heiden heiden nasie wat op die ou en vyf dag en sonde gelewe het, vertaan jy, en dan hulle natuurlik vir Israel aangeval, soos Babel en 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 soos Moab en al daai tipe goeder wat wat baie in die Bybel lê. Nou baie baie belangrik Hoe kom Jesus Christus in die prentjie? Nou Jesus is die Christus in baie profete en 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 konings en leiers het geprofeteer dat dat Jesus Christus die Christus sou kom. Baie baie belangrik. Nou Jesus het die genade na die aarde toe gebring. Nou baie belangrik, voor Jesus Christus kom het was daar 'n Tabernakel, daar was natuurlik Jeruselem, die tempel, daar was hoofpriesters, die leviete, die gewoonlik die werk vir die Here gedoen. Nou wat gebeur het? As jy byvoorbeeld sonde gehad het, het jy het na daai tempel toe gekom, jy het jou sondes bely en hulle 'n lammetjie geslag of 'n 'n duif a, a, a geslag nee en daai bloed was tot perseeling van daai sondes en jy was vertooi jy was da, dit is op die manier hoe hulle daai tyd heiligmaking gedoen het en wat jy vergewe geword het vir jou sondes. Baie belangrik. Alraight. Maar baie mense, jy kan jouself indink dat as as 'n persoon homoseksueel was of hy het voor huwelikse seks gepleeg en niemand het daai persoon uitgevang of gesien nie. Wat het hulle gedoen? Wat wat sal jy doen as jy iets gedoen het en jy weet as dit moet uitkom gaan gaan hulle jou doodgooi met klippe? Wat het hulle gedoen? Hulle het, het stil gebly. Vertooi dit dit is wat outomaties gebeur het en baie mense het tot sterwe gekom sonder om daai sonde te bely. Vertooi jy eintlik na regte volgens die 10 gebooie in die wette is hulle vir die, do, vir, die vir die hel bedoel. Vertooi dit dit is volgens die woord van God is hulle geboek vir die hel omdat hulle in daai sondes geleef het. Nou baie belang, toe kom Christus Jesus in die prentjie en baie baie belangrik, die Christus. Nou kyk Satan het vir baie goed antwoorde, maar hy het nie antwoorde vir die genade van God nie. Hy het nie genade, hy het nie antwoorde vir dit wat hier is aan die kruis vir ons kom doen het. Die, aan die kruis het Jesus uitgeroep, dit is volbring. Nou luister baie baie mooi. Satan en sy bose koninkryk is totaal en al verslaan aan die kruis, totaal en al. Vertel jy en Jesus het die lam vir ons geword wat vir ons geslag is. Deur sy bloed is die nuwe verbond beseël. En dis hoekom as iemand op my pad kom of hy 'n Satanus is en of hy homoseksueel of hy met kinders speel, of hy pervers of 'n verkragter, as hy op my pad kom, Sê die woord vir my dat enige sondes vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees laster. All right, nou baie baie belangrik. 'n Persoon as jy kyk na sy siel, gees en vlees. Jesus Christus het vir jou kom leer 'n boom word aan sy vrugte geken. 'n Goeie boom kan nie slegs te vrugte daan is, slegte boom ook nie goeie vrugte in. Nou kyk jy na 'n persoon wat byvoorbeeld mense vermoor of vrouens verkrag of met kinders speel of molesteer of ontvoer. Wie is binne daai persoon as jy na daai persoon kyk? Is Jesus Christus in hom of is se Satan in hom? En dit is wat die Here gesê het te bewortel aan sy vrugte. Party mense het Jesus Christus in hulle en hulle het, en hulle het 'n uh, 'n uh, um, satan en hulle. Vertoon wat hulle dit nooit sonder belydenis pinnommer pin 1 gedoen het en hulle het nooit bevryding ontvang nie. 2 Korintiërs 7 vers 1 sê die Here jy moet geestelik en vleeslik verlossing vrygemaak word. Baie belangrik en dit is iets wat nie in ons kerke gebeur nie. Dit is ook hoekom onderskeiding van Gees een van die 9 gawes van die Gees is in 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 9. Nou baie baie belangrik. Vandag gooi ons mense nie meer dood met klippe nie. Ons koel nie met daar's genade vir daai persoon maar die Here sê ook vir jou gaan uit en sonder nie meer nie. Vertaan jy, as jy in sonde lewe, kom ons sê jy het voorhuwelikse seks of jy's in homoseksualiteit, Johannes 8 vers 34 tot 36 sê die Here vir jou, as jy in sonde lewe as jy 'n slaaf van die sonde en as die seun van die mens jou vrygemaak het, sal jy werklik vry wees. So as jy in sonde lewe, as jy 'n slaaf van die sonde. Onthou, vleeslike taal praat jy van sonde, kom ons noem dit homoseksualiteit, maar in geeslike taal praat ek van Satan en sy bose koninkryk. So as jy in daai sonde vasgevang is, as jy in die gevangenisskap van Satan en dit is net Jesus Christus wat jou verlos en vry kan maak van daai bose gevangenisskap wat jy in jou siel en geestesareas het. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Nou jy sal ook is Romeine 7 vers 20 sê die Here as jy sonde doen wat jy nie wil doen nie dan is dit die sonde in jou wat dit teer jou doen nou dit is waar Satan onthou Satan kan jou geestelike aanval almal en hy kan jou vleeslik aan van hoe val hy jou vleeslik aan hy gebruik mense as vestinge om sy vuilwerke te doen dit is wat satan doen verstaan jy dit is waar moorde plaasvind en verkrachtings en wat kinders gemolesteer en al die haat en oorlog dit is wat satan hy gebruik mense vasfesting om sy foute werk te doen. Alrite, en dit is dit is hoe kom 'n بو word aan sy vrugte geken. Daai persoon is totaal en al in gevangenskap van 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 Satan. Vertooi nou, jy moet onthou Jesus Christus het die koninkryk aarde toe gebring. Alrite, hy is die Christus, die seun van God. En hy het die deure vir ons kom oopbreek en vertooi vanat Jesus afkom met mense doen enigiets om deel van daai koninkryk te word om om vertooi om om deel om om die Heilige Gees van God te ontvang en in die woord sê jy met jou mond bely met jou hart glo dat Jesus Christus die seun van God is, het jy die ewige lewe. Vertooi hy't gebore uit die maag Maria, hy't aan die kruis versterf, God het hom op die derde dag laat opstaan, uh, hy't opgevaar na die hemel toe en hy sit aan die regterkant van God ons almagtige Vader. Maar baie belang is daai tydperk. Daai tydperk wat Jesus Gesterf het en voor hy opgestaan het uit die dode uit, het Jesus die boodskap gebring na die gevangenisskap, mense wat in 'n gevangenisskap was. Vertoon jy en daai skrifte gaan ek nou vir jou gee. Ek wil hê jy moet dit neerskryf. Ek gaan dit nou vir jou gee dat jy sal hoor watter uh, watter wat skrifte het die Here vir my gegee wat dit aanbetref. Hou gevas, ek gaan dit nou vir jou lees. Die heerdeskryffie wat die Here vir my gegee het, wat gebeur het outomaties toe Jesus daai tydperke in die aarde was, het hy gegaan na die na die mense toe wat klaar dood gewees het. Kyk, jy moet een nou ding onthou. Christus Jesus het ons nie bevoordeel nie. Die mense wat Jesus het nie witbroodjies nie. Verdaag God het ook nie witbroodjies nie. Hy is nie aannemer van 'n persoon nie. Maar baie belang, God sal ons mos nie bevoordeel en die mense wat voor die Christus gelewe het benadeel nie. Baie baie belangrik. All right. So die tydperk wat Jesus in die aarde was, het Jesus na die gevangeniskap toe gaan. Mense wat in die gevangeniskap was van Satan. Vertel jy en hy het hy het sy oorwinning aan hulle gaan verkondig en hy het vir hulle ook verlossing en vrymaking gegee deur die wat hom aanneem in geloof. Nou baie baie belangrik, as jy homoseksualiteit gepleeg het in die tyd voor Jesus Christus kom, wat het hulle met jou gedoen? Hulle het jou gesteenag. Vertel jy, so jy het gesterf vir daai sonde. Jy was uit die jy was afgeneem van die wêreld af. En nou na regte volgens die 10 gebooie en die wette was jy eintlik eintlik na regte was jy gedoem vir die hel volgens daai sonde. Alrite. Nou kom Jesus Christus na jou toe en hy hy hy, hy, hy bring sy oorwinning na jou toe en hy sê dit is volbring. Ek het Satan oorwin. Weet jy wat? Glo jy my, ontvang jy verlossing. So daai persoon in gees for oddfange oorwinning wat wat Jesus Christus gebring het in die skrifte wat God vir my kom gee. So Jesus het nie ons byvoorbeeld 'n voordeel wat na die tyd gelewe het, na die Christus gekom het nie. Hy het vir almal gekom, ook die wat voorgebore voor die Christus gekom het gebore is. Verstaan, dit is wat Jesus se oorwinning so groot maak en wat hom die Christus maak, die seun van God en dis hoekom hy die koning van alle konings is. Die eerste skrif wat die Here vir my gee, Alma, jy kan dit neerskryf. Ek gaan dit sommer vir jou lees. Dis 1 Petrus 4 1 Petrus 4 vers 6. Nou, ek gaan dit vir julle uit die uh, uit die 19 uh, 53 vertaling uitlees. 1 Petrus 4 vers 6. Luister mooi, luister mooi wat ek nou sê. Want daarom is ook aan die dode die evangelië verkondig sodat hulle wel geoordeel kan word na die mens in vlees. Maar luister hier, maar lewe na God en die Gees. Luister, dis 'n kragtige skrif nie. En dan by latere uh, gebed in my Bybelstudie het die Here vir my hierdie skrif ook gegee. 1 Petrus 3 1 Petrus 3 vers 18 tot 22 en daaruit lees ek uit die 83 vertaling uit. Ek lees dit vir jou. Luister mooi. <coughs> ook Christus het eenmal vir die sondes gelei, die onskuldige vir die skuldiges, om julle na God te bring. Christus wat as mens doodgemaak is, maar deur die Gees lewend gemaak is, en so het hy na die Gees te luister mooi in die gevangenis gegaan en daar sy oorwinning aangekondig. Dit is hulle wat aan God ongehoorsaam gebly het toe hy groot geduld met hulle aan die dag gelê het in die tyd toe Noag die ark gebou het. Dit 'n klein klompie in die ark. Agting getal is dit die water gered. Dit dui op die doop waardeur jy ook nou gered word. Die doop is nie die afwassing van die vuilheid van die liggaam nie, maar 'n beder tot God om skoon gewete en dit red julle op grond van die opstanding van Jesus Christus. Hy is nou aan die regtraan van God nadat hy die engele en die magte en die kragte aan hom onderwerf het en die hemle, ek gaan die hemel ingegaan het. Verstaan jy na die die kragtige skrifte wat die Here vir jou gee. So Ek wil jou ek wil jou net verduidelik hoe groot Jesus Christus is. As ons kyk na net daai daai skrifte wat ek nou vir jou gegee het. So dit is baie belangrik dat jy moet weet dat Satan is uit die hemelheid gewerp en hy en sy bose magte is hier tussen ons. Jy kan hulle nie sien nie want jou gees is oë gestoe. Alrite, en dit is waar geloof inkom. Uh, uh, Hebreërs 11 vers 1 dat jy moet glo en en dit wat jy nie kan sien nie en jy moet glo vir dit wat jy ontvang. Verdaag as ek bid en ek plei die bloed van Jesus of vra 'n engel of ek trek die wapenrusting aan en ek ek moet glo in dit wat ek glo wat so verskriklik belangrik is. En dis hoekom weet jy wat of jy dit wil hoor vandag of nie al maar ons geloof Ons Christene se geloof het kragteloos geword. Dit is presies wat wat die Bybel verklaar het ook. Die tye hoe nader ons kom aan Jesus se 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 wederkoms, mense sal die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie. Dis absoluut absoluut die waarheid. Jy weet, jy kry mense wat dag en nag op troonstoele staan en praat, en praat en praat en praat en praat en daar kom absoluut niks nie. Vertoon jy, uh, ons Satan nou partytjie hier buitekant en dis hoekom jy hierdie tipe optreders van kinders kry wat daar is om God te mok. En dit is eintlik as ek kyk na hulle sielegees, is 'n boom word aan sy vrugte geken en dit sê vir my dat daar 'n probleem is. Kinder wat sulke vrae vir God vra en halfgods lasterik oor God praat en mok en 'n bespotting probeer maak. Jy moet onthou Dit sê vir my daar't probleme in daai kinders se lewe, maar Alma nou wil ek vir jou 'n ander rigting verduik wat God my gewys het. 1 uh, uh uh Psalms 51 vers 7. Psalms 51 vers 7 sal jy lees dat ons word in sonde ingebore. Alraight, dis wat die woord van God ons leer. En nog 'n skrifgie wat baie belangrik is is Exodus 20 vers 2 tot 6. Exodus 20 vers 2 tot 6 sê die Here vir jou, Alma, ek straf tot in die 3de geslag van die wat my haat, maar ek toon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet. Almaar die eerste gebod leer vir jou jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand met al jou krag. Dis wat die eerste gebod ons leer. Nou baie van ons voorgeslagte het betrokke geraak by oorlog, by moord, by selfmoord, by hoerery, by bloedskandes, by okkultes, by Afgodsdienste soos vrymesselary en broederbonders en uh, satanisme met die oproep van voorvadergeeste rituele roundtables ossewa brandwagte al hierdie sektes en okkultes en afgodsdienste en dan natuurlik valse gelowe soos boeddhisme hinduisme en die islam gelowe vertaal jy en enige persoon wat God werklik liefhet soos die eerste gebod sal homselfie betrokke maak by hierdie valse instellings of by hierdie sondes nie verstaan jy wat ek probeer vir jou sê nou outomaties wat gebeur kom ons sê 'n uh, oupa in jou Bloedlyn het mense vermoor in die apartheidsoorlog. Nou wat gebeur? Ja, hy het moord gepleeg. Die woord sê jy mag nie moord pleeg nie. En natuurlik, daai persoon, daai jou oupa gaan voor die Here staan en as hy daai sondes nooit bely nie, gaan hy op die dag van oordeel rekenskap gee oor daai sonde. Maar jy moet onthou toe hy daai sonde doen, die woord sê hy mag hy moord pleeg en toe hy dit doen, toe maak hy om sieling gees oop vir Satan om deel van sy lewe te word. Wat God sê nee, in die wêreld sê ja. Verdaan jy en nou word Satan deel van daai persoon se lewe. Daar's 'n vloek oor hom dat daar Satan is deel van hom, 'n gevalle engel word deel van daai van daai persoon. All right. Nou as daai oupa sterf, nou sterf hy. Daai demon, daai gevalle engel sterf hy saam met homie. Hy gaan af na die volgende generasie toe en dit is wat ons noem 'n bloedlyn vloek. Verstaan jy? Nou wat gebeur, baie bloedklein vloeke kom deur die generasies onder wit brein en swart mense en ons word in sonde ingebore. En dit is wat belangrik is dat ons die direkte egte suiwer evangelie van Jesus Christus kan ontvang in ons kerke. Want weet jy wat? In die kerke word daar gepreek, daar word woord gebring, daar word geloof en eer en geprys met samesang en lofgesange. Maar weet jy, die derde, die mees belangrikste ding vind nie ons kerke plaas nie. Weet jy wat is dit? Sonnebeleining is. Om jy wat sê weet mense nie eers wat sonnes is nie. Want niemand leer dit vir hulle nie. En weet jy wat sonnebeleining is baie belangrik maar ook bevryding. Jy moet onthou toe jy byvoorbeeld, kom ek gee jou 'n voorbeeld. Kom ons sê jy het voorhuwelikse seks gehad. Alright, nou stap jy in die kerk en jy sê: "Here, ek is baie jammer, ek het voorhuwelikse seks gehad." Jy stap uit by die kerk. En dit full of da's absolute geen verandering in jou lewe is nie. Vertel jou ek werk met baie baie Christene. Ek gee jou net hierdie een sonde, hierdie hierdie voorbeeld van een sonde. Nou jy't klaar vir die Here om verskoon vry stap by die kerk en maar daar full of daar geestelik absoluut nik verandering in jou lewe gekom. Die weet jy hoekom? Die Here wyl vir my Here, daai sonde aan hom bely en hy het jou vergewe daarvoor. Maar weet jy wat jy moet bevryding ontvang? Jy moet bevryding ontvang om die regte van Satan wat toe jy dit gaan doen. Het. God sê nee, die wêreld sê ja, toe jy dit gaan doen, toe maak jy jou sieeling gees oop vir 'n gevalle engel om deel van jou lewe te word. Nou baie baie belangrik in bevryding, as ons nie werk met voorhuwelikse seks, is daar 5 punte. 5 punte om daai regte van Satan oor jou liggaam te breek. Die eerste punt. Toe jy met daai persoon seks gehad het, het jy eening gees met hom geword. Dis wat die Bybel ons leer. Baie baie belangrik. All right. So Punt nommer 1, jy word een in gees met daai persoon. Punt nommer 2, jy word nie net een in gees met hom nie, maar alles wat deur sy bloedlyne kom. Vertel, dis punt nommer 2. Punt nommer 3, daar's 'n sielsbinding tussen jou en daai persoon. Punt nommer 4, toe hy met jou seks gehard het, het hy jou maaglikheid gebreek. Hy het hy het hy het 'n bloedverbond met jou. Vertel, as hy jou maaglikheid gebreek het, het hy 'n geestelike reg oor jou liggaam. Dis punt nommer 4. Punt nommer 5 Dit is vir vir God is die huwelik eg en heilig. Jy het dit buite huwelik gaan doen, so daar's 'n vloek oor jou en daai vloek moet verwyder word. Vertooi, daar's 5 punte net met voorhuwelikse seks. En dit word nie in ons kerke gedoen nie. Dit word nie vir ons mense geleer nie. En Satan het baie mense vas in geestelike gevangenskap en hy maak hulle blind en doof en hy dra geestelike kettinge om hulle voete en dan kry jy mense wat praat so dwaas soos wat hierdie kinders praat vertoen jy ja, vertoen jy, jy moet 'n boomwort aan sy vrugtig ken ek sien hier rooi ligte in daai kinders en weet jy wat baie keere vra hulle nie daarvoor nie hulle word sommer so in sondes ingebore en omdat ons geloof kragteloos geraak het. Sit Satan in 'n hou partytjie, hy maak 'n bespotting van ons Christene. Hy hou partytjie in Suid-Afrika en hy bespot ons God. En dit wat ek vandag vir is ek is geseën en geëer om 'n uh, baie naby pad saam met die Here te stap en dit is vir my absolute eer en 'n voorreg om 'n instrument vir hom te wees in die woord natuure vir hom te spreek. En hy het hierdie goed vir my kom leer. Vertaal jy deur jare se val en opstaan, 'n foute maak het die Here my al hierdie dinge kom leer. Nou kom ons terug Baie vraag, baie baie belangrik. Nou kom ons by jou vraag. Uh as God dan so magtig is en die duiwel oorwin het, hoekom beskerm hy nie die onskuldiges nie? Nou baie baie belangrik. Luister nou mooi. Ek gaan jou die eerste vraag nou beantwoord. Alrite. Ons mense lewe hier buite of God nie bestaan nie. Hoekom want ons mense weet nie wat is sonde nie omdat dit nie in ons kerke geleer word nie. Vir daai mense so onkundig, daar's 'n gebrek aan kennis. En omdat almal so ronddoer en steel en in dwalms gebruik in haat en verdruk en homoseksueel hierdie goeters nê, nee, het Satan geestelike regte oor ons mense hier buite, veral oor baie Christene hier buite. Nou luister baie mooi wat ek nou gaan sê. Luister mooi. God kan jou nie beskerm As jy buite die riglyne bepaling van God se woord lewe nie, punt nommer 1. Punt nommer 2, God kan jou nie beskerm as jy buite jou gesag of autoriteit optree of punt nommer 3, as jy self onder sy beskermingsvlek uitbeweeg nie. Alraai, God kan jou nie beskerm as jy in sonde lewe nie. As God vir jou sê heilig jou Sabbatdag en jy sê man Sondag sit ek vir God in die kas of jou Saterdag nou Saterdag of Sondag is of watter dag dit ook al is. Jy moet God se dag eerbid. Vertel jy moenie, vertel jy sit vir God in die kas. Nou gaan jy restaurante toe, jy gaan 'n uh, sportveld en gaan sit op die sportstadiums kyk sport, jy gaan eet uit in restaurante, jy gaan shoppiemall toe, jy gaan kyk na allerlei ander konserte. Vertel jy God sê vir jou en sê da mag jy alles doen wat jy wil, maar die sewende dag moet jy rus en maar daai dag heilig. Verton jy, ons moenie, jy kan nie God en Mammon dien nie. Jy moet daai dag eerbiedig en ons mense doen besigheid op God se dag en dit is waar daar 'n vloek oor jou kom. En al ons mense, heilig nie God se dag, ons eerbiedig nie God se dag. Hy gaan lees in Nehemia 13 wat dit Nehemia gedoen het toe hy in Jerusalem kom en mense doen besigheid op God se dag. En dit is waar baie baie mense mislei is en wat hulle vasgevang is in sondes. En dit is hoekom terwyl Satan reg oor jou siel en gees oor jou liggaam het, terwyl jy weglewe van die Bybel af, kan God jou nie beskerm nie. Klaar, hy kan jou nie beskerm nie. Al wat Satan doen, hy kom in die troonkamer in en hy eis regte op. Hy eis regte op wat jy sien gehoorsaam die Bybel, jy, jy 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 dien God met die mond maar nie met die hart nie. Verstaan jy? En dit wat Satan doen, hy wil God se kinders laat val. Jy gehoorsaam nie die Bybel nie. Hy stap by die troonkamer en sê maar, "Luister, almal doen dit, almal dit gedoen. Hy hy kry regte in die hemel en en hy en hy en hy, hy kla jou aan." Verstaan jy? En, kyk in Job uh, 1 en Job 2. Sy so sien hoe kom Satan aan wat allerhande regte opeis oor Job om Job op aan te val. Verstaan jy? En, dit is waar ons mense verskriklik onkundig is. Alrite, so ek moet daf sou jy sê ons mense word in sonde ingebore en baie mense kyk hoe hoor ons kinders rond kyk hoe gebruik hulle dwelms kyk hoe steel mense kyk hoe korrup is mense kyk hoe liefdeloos is mense hier buite kyk hoe lyk like dit op God se Sabbatdag kyk hoe kyk hoe lewe ons, ons mense lewe of God nie bestaan nie ons mense lewe of die Bybel nie bestaan nie verstaan jy en dit hoekom as jy in sonde lewe kan God jou nie beskerm nie en God As 'n regverdige God, hy eet nie witbroodjies nie. Hy sien aanmer van 'n persoon nie en net omdat jy sê jy's 'n Christen, beteken nie hy gaan jou kant kies nie. As jy God waarlik liefhet, as jy Jesus Christus waarlik liefhet, sy sy woorde gehoorsaam. Gaan lees Johannes 3 vers 1 en vers 36. Johannes 3:36. Vertel jy, as jy aan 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 aan, aan Jesus ongehoorsaamheid, dan dan, dan sal jy die ewige lewe nie sien nie. Vertel, dis belangrik om gehoorsaam te wees. Die Bybel is jou fondament, riglyning en kompas om die ewige lewe te behaal. Do so geestelik, kyk nou mooi alles in gees. As 'n kind rondhoer, of uitbely met homoseksualiteit of heilig nie sy Sabbatdaggie, dit noem jy alles sonde wat tot die dood toe lei. Daar 34 35 van daai sondes. As jy dit in die Bybel se tyd gedoen het voor Jesus, Christus, het hulle jou doodgegooi met klippe. Daar 34 35 van daai sondes. Alrite. Hulle noem dit sondes wat tot die dood toe lei. As jy daai sondes het doen het, het hulle jou met klippe doodgegooi. Vertaan jy En dit is wat belangrik is. Daar waar jy daai sondes doen, okkultes, afgodsdienste, Sabbatdag onheilige en vooruwelik seks, vertooi jy as, homoseksualiteit. Dis alle sonde wat tot die dood toe lei. Nou as jy daai sondes doen, vertooi maak jy syeling gees deur hoop vir Satan om deel van jou syeling gees te wees. En terwyl Satan reg oor jou syeling gees het, want jy nie gehoorsaam is aan God se woord nie, het hy God kan jou nie beskerm as jy nie God se woord gehoorsaam nie, maar kod staan ook nie reg met 'n met 'n stok en klippe in sy hand. As jy die egte suiwer evangelie nog nooit in jou lewe ontvang het, gaan God jou nie soos 'n monster slaan en met klippe gooi nie. Vertooi jy, dis hoekom dit so belangrik is ons wat leermeesters is. Jakobus 3:1 sê die Here dat nie almal moet leermeester wees nie want ons gaan anders te beoordeel word. En dis hoekom Baie van ons hiersekerlike leiers almal, baie van die dominees, pastore, leraars, priesters, profete het in die skoolbesuie hulle dominee word. Verstaan jy? Nou gaan hulle uit die skool kom en nou gaan hulle universiteite toe. Hulle gaan leer 6 of 7 jaar vir 'n teoloog en nou word hulle nou word hulle al al in die, in die universiteit te kom, hulle leer, hulle word, hulle kry hulle sertifikate, hulle word ingesweer. All right, want om 'n geestelike leier om 'n dominee pastoor te 'n goeie beroep geword. Daar's baie goeie geld om te maak in die naam van Jesus Christus. Verstaan jy om 'n geestelike leier te word in hierdie land en in hierdie wêreld het so 'n beroep geword soos 'n dokter en 'n advokaat en 'n onderwyser. So te dominee 'n geestelike beroep, 'n goeie, 'n goeie ehm dit bring 'n goeie salaris in. Verstaan jy dit het 'n goeie beroep geword. Nou as jy Self besluit jy gaan nou deur universiteite. Jy swat 6 of 7 jaar op universiteite. Goed, nou kom jy daar uit, jy het jou sertifikaat ontvang en nou word jy ingesweer. OK? Vertaal nou begin jy in die naam van die Here praat en profeteer en trou en doop en begrawe. Wie daai persoon opgeroep, Alma? Het God hom opgeroep of het jy of het daai persoon homself opgeroep? En dit is waar 'n baie baie groot probleem, nie net in Suid-Afrika sit man, nie, maar in die hele wye wêreld. Want daar's 'n groot verskil wanneer God jou oproep en wanneer jy jouself oproep. Dit is twee verskillende dinge. En jy sal lees in Deuteronomium 18 vers 20. As jy die naam van die Here praat of optree en Jesus en hierdie God het jou nie daai autoriteit of gesag gegee nie, was jy met met klippe doodgegooi. Dis 'n sonde wat tot die dood toe lei. Vertel jy dan waar mense hulle self oproep in diens van God, en allerhande goed sê en doen in die naam van die Here, en God het hulle opgeroep, en maak hulle geestelike deurhoop vir Satan, 'n gevalle engel om deel van hulle lewens te word. Vertel jy wat ek probeer vir jou sê. En dis hoekom daardie krak in ons geloof is, nie, omdat ons probeer met hemelse wysheid probeer ons die ons antwoorde en ons saligheid in die Bybel verkry. En daar's 'n groot verskil tussen hemelse wysheid en wêreldse wysheid. Dit is twee verskillende dinge. En dis ook ook van daar vir jou sê. God kan ons nie beskerm terwyl jy sieke, siele, gees, siek is. Vertel jy wat jy nie wat jy nie in suiwerheid en heiligheid voor die Here staan nie. Satan rys regte op en hy kan jou aanval in jou finansies, hy kan jou aanval in jou gesondheid, hy kan jou aanval in jou familie, jou gesin, jou besigheid, jou werk, jou jou jou, jou eggenoot, jou kinders. Vertel jy wat ek probeer vir jou sê. En dit is dit dit is so hoekom ek vandag sê Satan rys regte op en ons mense is 'n gebrek aan kennis en onkundig word ons mense op ons knieë gesit en ons verstaan nie al hierdie dinge nie en en weet jy wat nee dit die, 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 die Here gaan gaan optree teen al hierdie uh, uh, ouens wat in die naam van die Here praat en God het hulle nie opdrag gegee nie ek sê nie almal is net vals nie vertooi God gebruik elke persoon vir 'n spesifieke doel soos evangeliste en profete en uh, apostels en maar weet jy wat Hoewel bekaar tog bedien met ons gee sulke gawes en ons moet kan groei in ons verhouding tot die Here. Vertaai en daai, dis hoekom ek, ek kyk na dit wat daai mense sê van hoekom God dit en hoekom as hy dan so almagtig en Jesus het vir Satan oorwin, hoekom hoekom laat hy al hierdie dinge toe? Jy sien dit is baie vermaakerig, want Satan is vermaakerig. Hy lag ons Christendom uit, 'n makke bespotting van ons. Hoor wat ek vandag sê, hy lag ons uit omdat ons geloof kragteloos is, totaal en al. En dis hoekom hy ons Christene uittaart in partytjies in hierdie land en van ons God te bespotting maak. Maar hy's geïdentifiseer. Kom ek vertel jou iets? Satan en sy bose magte met elke dode vervloeking wat oor hierdie land, oor hierdie wêreld hang, oor elke sielang wat my God geskaap het, is geïdentifiseer. En kom ek vertel jou, iets. ons God het die mag om 'n persoon net soos Paulus in Handelinge binneste konne te verander tot voordeel van sy koninkryk. En dis hoekom, weet jy wat? Satan kan net aanval tot daar waar God die lyn trek. Tot daar waar God vir hom sê dis nou genoeg, dan het hy natuurlik 'n baie baie groot probleem. Jy moet hierdinge onthou en luister baie mooi. Satan in volle geloof weet ek dat maak nie saak watter bose slinkse perverse planne Satan ook al het nie almal. Satan kan absoluut niks doen as God hom nie toestemming gee. Onthou dit altyd. Maak nie saak wat op 'n mens se pad kom nie. Satan kan niks doen as God hom nie toestemming gee nie, want die Woord sê niemand sal iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Oralite, onthou dit altyd. Hy Satan kan geestelike aanval en hy kan fisieslik aanval en onthou altyd dat 'n persoon se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid en 'n boom word aan sy vrugte geken. So die manier hoe hy lewe daf vir jouself Satan in hom is en of Jesus Christus in hom is. Dis hoekom God ook sê, jy moet of warm wees of koud, maar as jy lou is, gaan God jou uit sy mond uitspoeg. Vertaai baie hier's oh, baie lou Christene hier buite wat vir die Here met 'n halve hart aanbid en dien. Definitief. Dan wil ek nou na jou volgende vraag toe gaan. Ehm um, Noag en sy gesin was die enigste mense ge, gespaar in die vloed om die wêreld weer te kan bewoon en nasie te bou. So ons is almal ingeteel. Jy sien die disrespek wat gepraat word. Sien jy word daar met disrespek gepraat. Ja, uit Noag uit, is Sem, Gam en Jafet en uit hulle uit is daar volke, nasies uh uh, uh geskape, vertooi en het dit die mense meer geword op aarde. Maar daar's sekere goed wat ons nie altyd sal weet nie en ek het vir die Here gebid daaroor en dan sê die Here ons hoef nie alles te weet nie. Alrite. Soos byvoorbeeld Kain en Abel, waar kom hulle vrouens vandaan? Vertooi jy kry mense wat oor sulke kleinighede wil, wil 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 redeneer. Hulle soek redenasies. Vertooi of hulle vra waar kom God vandaan? Vertooi jy jy kry mense wat waar kom God vandaan? God kom nêrens vandaan nie. Hy was nog altyd hier gewees. Maar jy kry mense wat met kleinighede hulle self wou besig hou. Die Woord sê, as jy nie glo nie, as jy nie klaar vir oordeel, uh, uh, Johannes 3 vers 16 tot 21. As jy nie glo nie, as jy outomaties klaar vir oordeel. Vertoon jy as jy nie glo in Jesus Christus nie. Want weet jy wat? Jy jy die, die geestelike aspek mis ons mense totaal aan al hier buitekant ons ons die, die geestelike aspek van ons geloof, vertoon jy het het minimum waarde op die oomblik in, in ons in ons in ons in ons christen geloof. En en dit is waaroor alles gaan hier buite. Van die begin, van die eerste boek in die Bybel gaan dit oor lig en duisternis, goed en kwaad, leuen en waarheid, Satan en God. Vertooi dit waaroor dit gaan. En alles is geestelike. Dis hoekom ons mense so mislei is en ons ons drink nog melk in ons geloof, ons eet nie vleis in ons geloof nie. En ek wil vandag vir jou sê, onthou net, God het alles geskapen, wit, en almal geskape. Witbrein en swart, man, vrou, hofkind in hierdie land en hierdie wêreld of hy wit pielpers of swart of hy Afrikaans, Engels, Noord-Sotho, Zulu praat. Ons God het alles en almal geskape. Onthou dit altyd, altyd, altyd. Maar daar was 'n bose aspek wat deur wat deel gekom het vertel dat Satan dan deur diere deur die slang gemanifesteer in die tuin van Eden om vir Eva te mislei. Daardie uh, die engel deur Biliam se donkie gepraat om vir hom te vra, "Hoekom slaan jy my?" Vertel hoe Jesus Christus uh, veligio, uh, uh, die virliegehou uh, met die die besetene van Gadara het hy virliegehou binne die varke ingejaag. So Satan kan deur diere manifesteer. Vertel die geestelike aspek was nog altyd daar gewees. Dis waaroor ons geloof gaan. En dis belangrik nê nee, dat ons altyd die geestelike aspek sien in ons en in, in ons verhouding met God ook deur die boek deur die Israeliete wat uit Egipte uitgetrek het en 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 hoe Satan baie van hulle mislei en verlei dat hulle opstandig teenoor God en teenoor Moses geword het en hoe God opgetree het teen daai sondige mense en dit is hoekom die Here in die tye in die onder die eerste verbond het God mense doodgemaak daar was oorlog tussen mekaar en, en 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 mense is uitgeroei wat in sondige lewe het en toe kom Jesus want die seun van God is die Christus en hy het genade kom bring en daar's vir almal van ons vandag genade. Maar weet jy almal daar is so valse leerstellings en dwaalleerie buite. Ek kry 'n vrou wat vir my sê, "Man, luister hier ons Jesus het klaar vir ons gesterf en uh, ons on, ons gaan hemel toe. Ons moet net glo in Jesus Christus. Uh, ons hoef nie meer te worry oor die gebooie en die wette nie. Uh, vertel ons kan ons nou maar maak eintlik maar wat ons wil." Jy sien, dit is dit is 'n leerstelling uit die put van die hel, want ek sê vir haar as ek dit moet glo wat jy nou vir my sê, dan kan ek mos nou, dan kan ons mos al die Bybels in Suid-Afrika op een hoop gooi binne Bloemfontein en ons steek dit aan die brand, want ons almal gaan hemel toe. Vertel jy ek kan nou maar by met my pa se vrou seks hê, ek kan by 'n hond slaap, ek kan by 'n ander man slaap, ek kan vooriewe, ek kan ronddoer, ek gaan hemel toe. Weet jy, dis absurd om so te dink. Ek kan nie dink dat mense daai leerstelling glo nie. Weet jy Satan glo ook in Jesus Christus. Hy weet dat Jesus Christus bestaan. Maar dit sê nie vir jou hy gaan in die hemel toe nie. Vertel my wat ek moet bê vir jou sê. God sê ons moet ons sondes erken en bely. 1 Johannes 1 vers 9. Vertel jou, ons moet ons sondes kan erken en bely. God is getrou en regverdig. Hy sê jou sonde belynes aanneem en jou uh, vergewe en jou skoon was van al jou ongeregtighede. Maar jy, daar's 'n groot verskil tussen sondebelynes en bevryding. Dit is twee verskillende dinge. Want toe jy byvoorbeeld seks voor huwelik gehad het, het jy die sonde gedoen. Dit moet aan die Here bely, maar vir elke aksie in vlees is daar 'n reaksie op jou sieeling gees. Verstaan jy? So sondebelynes werk ons in vlees. Maar in sinige gees werk ons met bevryding wat die regte wat Satan verkry het toe toe jy in daai songele het, daai regte moet gebreek word, daai demoon moet verwyder word. En dit is hoekom dit so belangrik is dat die grond goed en reg voorberei word en vertel jy die laaste ding wat jy wil doen want wanneer jy bevryde ontvang het om weer terug te val in dieselfde sonde want dan sê die woord kom daai demoon terug en hy bring sewe slegter saam met hom en dit is hoekom ons mense is geestelik blind en dood satan het geestelike ketTINGS om ons voete gedraai en dit is hoekom jy hierdie tipe mense kry wat wat 'n bespotting maak van ons God wat dink ons mense slaap wat dink ons het nie wysheid nie kom ek vertel jou vandag iets Of jy dit wil glo vandag of nie God sit op die troonstoel en hy het die scepter in die hand en hy is in beheer. Laat ek vir jou sê hy kan hierdie hele land binne sekondes op hulle knieën heersit. En weet jy wat? Dis hoekom ons land lyk like soos dit lyk, like, omdat ons mense lewe of God nie bestaan nie. Sy woord is waardeloos en kragteloos. Ons sit met 'n regering wat die hemelse God wil gelykstel aan aardse gode, wat allerleide sondes soos abortus, wat niks anders staas moord is en homoseksualiteit en allerleide valse gelowe en allerleide man sondes goedkeur. Jy gaan vir God nie sodoen nie. Jy gaan jy jy's totaal en al gedoem om tot 'n val te kom. En dis hoekom ons land so siek is. Dit is wat ek vandag fees is omdat ons geloof kragtelos is. Satan sit in speelkatte, muis met ons almal en jy kry hierdie tipe mense wat hierdie bespotte maar maar kom ek vertel jou iets. So waar waar God in die hemel is Ons moet bid vir hulle. Maar die woord sê ons moet ons vyande lief hê soos onsself, seën die wat jou vervloek en bid vir die wat jou vervolg. Dit is wat die woord van God ons leer. Want die probleem is nie die skepping werk van God nie, dis die boosheid wat in siele en gees uit hulle uit manifesteer. Dit is waar die probleme lê. En vir almal is daar genade. Die woord sê so enige sonde vergewe behalwe as jy die Heilige Gees laster. So vertrou vir God al, maar ek glo vertrou ek het jou antwoord gegee. En vertrou die Here, want God is God en God is in beheer en goed en sleg. Daar het hy Met die Farao, die Farao in Egipte, hy was nie eers 'n Christen gewees nie. Hy het nie geglo in Jesus Christus of in God nie. Hy het ander gode aanbid en gedien. Kyk hoe die Here sy hart versag en sy hart verhard. God het met hom kat en muis gespeel. En weet jy wat het outomaties daardeur gebeur? God het ook die Farao geskape. God het alles geskape. Maar weet jy wat? Deur dit wat daar gebeur het, wat het gebeur toe die Israeliete uittrek en alles wat gebeur, God was verheerlik. Die, die die ons God is verheerlik bo Satan en sy bose magte. Vertooi, dis hoekom Satan het vir baie dinge antwoorde al maar. Hy het nie antwoorde vir die genade van God nie. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jesus Christus het hom kla oorwin aan die kruis. Kom ek vertel, jy, die naam van Jesus is soos een groot tonabee, geen bose mag kan daarteenoor staan nie. Jy gaan baie hierdie spotters kry. Hoor wat ek vandag vir jou sê. Jy gaan hulle baie kry, maar weet jy hoekom? ondat ons kinders en baie van ons groot mense deurtrek is van vyelheid en van die sondige natuur. Hulle is vasgevang in die duisternis van Satan. En dis ook vandag vir jou wil sê, weet jy wat? Ons mense Die waarheid moet na ons kerke toe kom. Ons moet bid vir mekaar. Ons probleme lê in die kerke. Dis waar ons probleme lê onder witbreine en swart. Dit is nie die regering of swart mense of wit mense. Ons probleem lê binne die kerk om dat mense nie die regte suiwer evangelie van Jesus Christus aanhoor, verstaan en laat dit laat mense erken, bely en distansieer van son dat daar sonde bly en se bevryding in ons kerke plaas. Dis waar die probleme lê. Vertoning, dis hoekom ek vandag vir sê, weet jy wat? God is in beheer. Ons moet bid vir mekaar en ek vertrou die Here. Kom ek vertel u iets? As God die opdrag gee, gaan ons Die Here vertel dat ons hierdie probleme in ons land van Messina af reg deur tot in Kaapstad hierdie probleme, hierdie aansagte van Satan wortel en tak uitroei. Hoor wat ek vir jou sê, ons het die resep op ons harte. Dit is net 'n kwessie van tyd wat die Here die opdrag te gee. Maar jy weet wat, terwyl alles goed gaan in Suid-Afrika, sal mense nie bekeer nie. Maar weet jy wat, daar waar alles begin uit bekaarheid val. Mense word vermoor, vrouens word verkragt, kinders word in gutters gegooi. Weet jy wat? Die die politiek, die die werk die die geld alles is in die afgrond af alles word in die grond toe dis waar mense begin bekeer en sê o vader hier's groot foute in hierdie land en dan begin hulle vra vra en kyk na hulle eie lewens vertaan jy want ons wil vir almal altyd foute gee behalwe vir onsself dis ook vandag jy sê hier dit wat gebeur in ons land daar's baie groter redes as as wat die gewone mense op straat ooit kan dink maar hier sal daai sporters kry almal jy gaan hulle kry En ons kan maar net bid vir hulle. Vergewe hulle my God want hulle weet nie wat hulle doen nie want dit is Satan wat hulle blind en doof maak. Dit is Satan wat geeslike kettinge om hulle voete draai en laat hulle dit is die demone in hulle, die gefalle engele deur hulle wat God laster en God te bespotte maak en ons Christene uitlag. Maar weet jy wat, kom ek vertel jou iets? En as hy lag tot daar waar God die lyn trek, tot daar Jesus het het sy vinger gevat en 'n lyn getrek in die stof met die vrou wat op oewerpad trap, en wag tot ons God, sy vinger vat en 'n lyn trek tussen hemel en aarde, dan sal jy sien hoe spring, dan sal jy sien hoe spring hierdinge hier buite kan. Dat ek jou sê, die krag van die Heilige Gees Geen bose mag kan daar teen staan nie. Ek werk daarmee. Ek sien dit. Ek weet hoe God mense verlos en vrymaak. En ja, jy moet onthou dat kinderval ook onder die saligheid van die ouers tot op 18. Kinders is die roem van God se koninkryke en selfs hulle is besoedel deur bloedlyne en deur die ouers se swak uh uh um Voorbeelde wat hulle stel, maar ook omdat die ouers gemislei is en verlei is en nie die die egte suiwer evangelie van Jesus Christus ontvang het nie. Mense het die uiterlike skyn van godsdienst aan maar die krag van God ken hulle nie. Baie mense kan God se stem nie hoor nie. Baie mense weet nie waar wat is hulle geestelike gawes nie. Hoekom? Want hulle kan nie God se stem hoor nie. Vertel jy in Satan ou partytjie wat dit aanbetref. Maar God is in beheer en ons vertrou die Here dat hy uitkomsag gee. Jy moet 'n geseënde dag hê. Ek glo vertrou ek het jou geantwoord op dit wat op my hart gelês en mag die Here se wil van hier af geskied. Ek kan die hele dag met jou praat oor al hierdie dinge, maar ek voel net ek, ek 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 voel ek het min of meer die kern van van wat die Here op my hart lê, het ek nou jou toegebring. Jy moet 'n geseënde dag hê daarsoen. Dankie vir die inloop. Voel altyd welkom om om te gesels en eh uh, sterkte vir jou dag. Ons praat weer, hoor. Baie.